Julle wees versigtig daar buite. Ek kry vandag 'n WhatsApp van 'n persoon af, ek weet nie wie dit is nie. Maar die profile pic is my gesig. En binne in die description van die WhatsApp is my naam en my nommer, maar die WhatsApp waarvandaan hulle dit gestuur het is nie my nommer nie. So ek het net een nommer, dis 084 799 6073. As jy vir my 'n comment los op my video's, gaan ek vir jou vra om my te WhatsApp en ek gaan my nommer daarby sit. My nommer is gewoonlik onder by my naam, by my profiel ook. Ek gaan jou nooit eers WhatsApp nie, ek gaan jou nooit eers DM nie, ek gaan jou nooit eers bel nie en ek gaan jou ook nie follow nie. So as jy eers 'n WhatsApp DM of 'n oproep van my afkry, dit is nie ek nie. Delete, blok dadelik. En as ek vir jou vra om my te WhatsApp, dit is net vir veiligheid. Dit is sodat jy gerus kan wees en kan weet jy praat met my, want ek gaan vir jou 'n voice note stuur wat vir jou gaan bevestig dat dit ek is. En as jy nog steeds onseker is, dan kan jy vir my vra om vir jou 'n video call te maak sodat jy kan sien dat jy met my praat. Julle moet baie versigtig wees. Daar is baie mense wat profiles clone en maak asof hulle ons is, maak asof hulle ek is, vir jou WhatsApp stuur en dit is hoe 'n mens gevang word. So pas julleself mooi op en julle moet 'n lekker dag verder hê.